genade onbeskryflik goed het u aan my bewys verloor sin weg loop kind weer die vader. Ek is die naam van een kind, nie wat wou self my sake reel. My liefde, my kansen, tyd en geld is nutteloos verspeel. Pappa Vader, toe ek jong was, het ek ook gedink ek kan die wereld verander. En toe het ek agtergekom hoe groot die wereld is. Toe het ek gedink ek sal ons land kan verander. En toe het ek agtergekom hoe groot ons land is. Ek het toe maar gedink ek sal my dorp verander. En toe het ek ook agtergekom hoe groot my dorp is. Dit was toe dat u my kom wys het, dat al wat u begeer, is dat ek moet verander. Ja, Here, ek was net so braaf soos Petrus, toe hy gesê het, dat hy u sal volg selfs deur die dood. Ek het ook soos Petrus en die ander disciples u in die steek gelaat, omdat u nie my drome wou waar maak nie. Dankie, dat u nooit moet opgegee het met my nie, en dat u ook in u liefde vir my kom opsoek het. Vanoggend staan ek ook, soos Petrus op die strand, by u, en ek sukkel om u in die oë te kyk, want ek ken myself. En dan hoor ek hoe u ook vir my vra, soos vir Petrus, het jy my lief? En ek wil ook, soos hy antwoord vanoggend, Here, Here, u weet alles. U weet, dat ek u lief het.
kom leer my ook vanoggend weer wat U wil is. U pad en U waarheid vir my lewe. Dankie Here. Amen. Verder het Jesus gesê, daar was een man wat twee seuns gehad het. Die jongste seun het vir sy pa gesê, pa, gee my die deel van die besittings wat my toekom. Hy het toe die goed tussen hulle verdeel. Nie lang daarna nie, het die jongste seun alles tot geld gemaakt en van die ouwe huis af na een ver land toe vertrek. Daar het hy sy geld verkoos deur losbandig te lewe. Nadat hy alles deurgebring het, het daar een kwaaie hongersnood in daardie land gekom, en ook hy het begin gebrek ly. Hy het toe sommer by een van die mense van daardie land gaan bly, en die het hom na sy plaas toe gestuur om varke op te pas. Daar het hy gewens, hy kon sy honger stil met die pele wat die varke eet, maar niemand het hom daarvan gegee nie. Toe kom hy tot inkeer en sê, my pa het wie weet hoeveel dagloners, en hulle het allemaal oorgenoeg kos, en hier vergaan ek van die honger. Ek sal dadelijk na my pa toe teruggaan en vir hom sê, pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Behandel my soos een van pa se dagloners. En hy het sonder versuim na sy pa toe teruggegaan. Toe hy nog ver aankom, het sy pa hom al gesien en hom innig jammer gekry. Hy hardloop hom tegemoet, omhels hom en soen hom. Toe sê die seun vir hom, pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Maar sy pa roep sy werksmense, maak gauw, bring klere die beste en trek dit vir hom aan. Sit vir hom een ring aan sy vinger en trek vir hom skoene aan. En bring die vetgemaakte kalf, slag hom en laat ons eet en feest vier. Hierdie seun van my was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ek het hom teruggekry. Toe het hulle begin feest vier. Sy oudste seun was nog in die veld. Toe hy terugkom en na by die huis was, hoor hy die musiek en die singerij. Hy roep toe een van die bediendes nader en vra hom wat aan die gang is. Die bediende antwoord, "Die broer het gekom en die pa het die vetgemaakte kalf geslag, omdat hy hom behou en gesond teruggekry het." Toe het die oudste seun kwaad geword en hy wou nie in die huis ingaan. Sy pa gaan toe uit en praat mooi met hom, maar hy antwoord, kyk, al die jare werk ek soos 'n slaaf, pa. Nog nooit het ek 'n opdrag van pa veronagsaam nie, en vir my het pa nog nooit eers 'n bokkie gegee, sodat ek saam met my vriende kon feesvier nie. Maar nou dat hierdie seun van pa, wat pa se goed met prostituie deurgebring het, terugkom, het pa vir hom die vetgemaakte kalf geslag. Toe sê die pa vir hom, kind, jy is altyd by my, en alles wat ek het, is ook joune. Maar ons kan toch nie anders, as om feest te vier en bly te wees nie, want hierdie broer van jou was dood, en hy lewe weer. Hy was verlore, en ons het hom teruggekry. Van die kinders by die skoolse kosblikke het op onverklaarbare manier leeg geraak. Wanneer hulle by hulle kosblikke gekom het, was daar niks kos in die kosblikke nie. Dit het 'n baie groot probleem geword en die skoolhoof het een oggend by saalopening dan ook die probleem aangespreek.
Hy het vir die kinders gesê dat wanneer hierdie dief gevang word, dan sal meneer Viljoen met hom afreken. Meneer Viljoen was die onderwijzer wat die seerste kon slaan. En dan zou die skuldige persoon by meneer Viljoen 4 van die bestes kry. 4 houwe met een rotang. Die prefekte is aangesê om tydens pauze oog te hou en op die uitkyk te wys vir enige iets wat suspisieus gelyk het. Een van die prefekte het om die hoekie geloer en hy het gesien hoe 'n haantjie so by 'n kosblik inglip, uithaal, toe weer die kosblik insit en toe is dit weg. Hy het vinnig nader gehardloop en hy het 'n jong seentjie betrap. Baie trots op homself dat hy die dief betrap het, het hy dit by die skoolhof aangemeld. Die volgende oggend met saalopening is die prefek op die verhoor geroep en saam met hom het hy die klein seentjie gebring wat verantwoordelik was daarvoor dat die kosblikke so leeg geraak het. Die klein seentjie het op die verhoor gestaan. Sy kennetjie en alles het gebewe en groot trane het oor sy wange gerol. Die skoolhof het vir hom gevra, nou wat het jy te sê oor al die kos wat so weggeraak het uit die kosblikke? Met 'n bewerige stem het die seentjie gesê, meneer, my pa is dood en my ma moet na die kinders kyk en ons het nie kos in die huis nie. En elke pauze dan vat ek van die kos uit die kosblikke en dan gaan gee ek dit vir my poeties en my sissie by die dra dat hulle net iets het om te eet. Daar het so swanger stilte toegesak oor die saal. Een van die onderwyseres het opgestaan en gesê, ag meneer, kan ons dit nie maar los en maar vir hulle liewe net help nie. Die skoolhof het gesê, nee, die ooreenkoms was en almal het ingestem ten opsigte van die ooreenkoms, dat sou die persoon gevang word, dat hy 4 van die bestes by meneer Viljoen sou kry. Een van die ander juffrouens het opgestaan en gesê, meneer, ek verstaan dit, ons almal het ingestem, maar kan ons dit nie net so maak dat meneer Viljoen om net 1 van die bestes gee nie. Nee, ons het ooreengekom 4 van die bestes by meneer Viljoen. Die prefek het nader gestaan en gesê, meneer, sal dit reg wees as ek die 4 van die bestes in hierdie oukie se plek vat? Die hoof het so oomblik stil geword en toe het ek gesê, ja, ons ooreenkoms staan nog, as jy bereid is om 4 van die bestes vir hom te vat, dan is dit reg so. Die prefek het sy hande op die tafel neergesit. Die jong seentjie het by hom kom staan. Die prefek het die jong seentjie se hand gevat en elke keer as meneer Viljoen se hou geval het, het sy hand geklem om die klein seentjie se nou. So het hy al 4 gevat. Die straf van die klein seentjie het hy op hom geneem. Dit is presies wat Jesus kom doen het met jou en met my sonde. Hy het die straf op ons sonde op hom geneem. Met elke hamerslag op die spykers in sy hand het hy gesê, dit doen ek vir jou, omdat ek jou lief het. Soos wat ek verlede week vir jou gesê het, gaan ons vanoggend bietjie stilstaan en kyk na wat het beteken om my hart vir die Here te gee. Wat beteken dit om tot bekering te kom? Om, soos wat Jesus vir Nikodemus in Johannes 3 sê, om weer gebore te word. En ek wil dit aan die hand doen vanoggend van die gedeelte wat ons saam gelees het van die verlore seun. Die eerste pragtige ding wat na vore kom in hierdie verhaal van die verlore seun is dat daar 'n liefdevolle vader is. Ek het altyd vir my kinders gesê, my kind, jy sal nie verstaan regtig wat liefde is voordat jy nie jou eie kind het nie. Want dis wanneer jy jou eie kind het wat jy besef dat liefde dit is dat jy selfs bereid sal wees om vir jou kind te sterf.
En so het hierdie papa in Lukas 15 ook oor sy seuns gevoel. Dit was sy trots. Dit was sy erfgename. Die tweede ding wat ons leer in hierdie gedeelte is dat liefde vryheid gee. Die vryheid, die grootste vryheid, die vryheid van keuse. Onthou jy wat het gebeur in die paradys? God het vir die mens gesê, jy kan van al die bome eet, maar jy mag nie van die boom in die middel van die tuin eet nie. As jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterf. So God het vir hulle keuse gegee, hy het vir hulle gesê, jy kan van alles eet, maar. Maar daarmee saam het hy ook vir hulle die skrikwekkende gevolge uitgespel, van wat sal gebeur, sou hulle van daardie boom in die middel van die tuin eet. Tot op 10 jaar, maak jy 'n kind groot en kan jy vir hom besluit. Na 10, spel jy die opsies uit. Jy sê, weet jy, as dit is wat jy kies, dan gaan dit die gevolge wees. En as dit is wat jy kies, dan gaan hierdie dinge die gevolge wees. En liefde is dan dit om vir 'n kind te sê, weet jy, nou is dit jou keuse. Ek het vir jou uitgespel wat die gevolge van elke keuse gaan wees, die verskillende opsies. Maar nou is dit jou keuse. En ongeag daarvan wat jy kies, sal ek daar wees vir jou. Die jongste seun het na sy pappa toe gekom en gesê, maar gee my my goed. Die pappa het nie kwaad geword en vir hom gesê, maar weet jy, wie dink jy is jy, dat jy nou sommer die goed kan vat, en ek weet wat gaan jy daarmee maak, jy gaan dit opmors en spandeer op goed wat niks saak maak nie, ek sal dit nie vir jou gee nie. Dis nie wat sy pappa gesê het nie, sy pappa het gesê goed, en hy het al sy goed verdeel, en dit vir die twee seuns gegee. If you love something, set it free. If it comes back to you, it's yours. If it doesn't, it never was. God het vryheid van keuse vir die mens gegee. Hierdie papa het dit ook met sy seun gedoen. Nou die interessante is, Lukas 15 staan bekend as die verhaal van die verlore seun. Maar weet jy, daar was eintlik twee verlore seuns. Die een seun wat weggegaan het, maar die ander seun wat gebly het, die goeie gawe seun wat gebly het. Onthou jy wat het ons verlede week vir mekaar gesê? Of ek nou een sonde doen en of ek nou 1 miljoen sondes doen, almal van ons is verlore. Dis wat Romeine 3 vers 20 sê. Almal van ons het gesondig en is ver van God af. Die een seun was die rebel. Hy het gesê, gee my my goed, en hy is weg van die huis af om die lewe te gaan geniet met hart, siel en longe. Die ander seun het op die plaas gebly. Hy was gehoorsaam. Hy het alles gedoen wat sy pa gesê het. Maar hy het nooit gedeel in die voorregte van kind wees van sy pa nie. Die verskil tussen hierdie twee seuns was dat die jongste in die varkhok geland het. Hy was honger, niks gehad om te eet nie. En toe het hy berou gekry oor dit wat hy gedoen het. En dit is die wagwoord, hierdie woordjie, berou. Hy was jammer. Hy het besef, weet jy, ek het verkeerd gedoen. Ek is nie op die plek waar ek moet wees nie. Toe het hy 'n besluit geneem. Toe het hy gesê, ek sal opstaan en teruggaan na my pa toe. Daar het iets in sy hart gebeur. Hy was jammer oor dit wat hy gedoen het. En hy het besef, daar is soveel meer in die lewe as dit wat hy het, om in 'n varkhok te sit. Teenoor sy keuse lees ons van die ou boet se reaksie, toe hy die aand moeg van die veld af terugkom en hy hoor hiersoos 'n groot partytjie aan die gang. En hy roep een van die diensknegte nader en hy vra vir hulle, nou wat gaan hier aan? En hulle vertel vir hom van Kleinboet wat teruggekom het. Wat was sy reaksie? Hy was moorkwaad. Hy wou nie eens in die huis ingaan nie. Sy pa het uitgekom om met hom te praat. En het jy gehoor wat was sy reaksie? Al die jare het ek vir pa gewerk. En nooit pa eers my 'n bokkie gegee wat ek kon slag en saam met my vriende geniet en fees kon vier nie.
Bokke was daar, alles tot sy beskikking. Maar hy het nooit van die voorregte wat sy deel was, gebruik gemaak nie. Die vijfde ding, die jongste seun staan op en hy stap weg van die varkhok af, op pad terug na sy vaderhuis toe. Hy bly nie daar sit en hoop en bid dat iemand vir hom gaan kos gee of dat pa dalk hom gaan kom haal nie. Ongeacht van dat hy nie weet wat hy gaan kry by die huis nie, besluit hy ek sal teruggaan. Ek sal die gevolge dra van my verkeerde keuse. Hy aanvaar verantwoordelikheid vir die gemors wat hy gemaak het met sy lewe. Die ou boet, hy speel die blame game. Ja, dis alles pa se skuld. Pa het nie vir my gegee, pa en hierdie klein boet. En jy hoor die kwaad en die onstuimigheid in sy hart terwyl hy met sy pa praat. En toe kom die verrassing. In plaas daarvan dat pa hom inwag met 'n sweep, toe sy pa hom sien en die toestand waarin hy was, het pa na hom toe hardloop met uitgestrekte arms. My seun, jy's lewendig. Net 'n pappa en 'n mamma wat al 'n wegloopkind gehad het, sal verstaan wat dit beteken as daardie kind dan ook terugkom en berou het oor dit wat hy gedoen het. En die seun sê vir sy pa, pa, ek is jammer. Ek is bereid om as 'n slaaf op die plaas te werk, pa. Maar ek wil net by pa wees. Die oudste seun was die heeltyd in die nabyheid van pa, maar hy het nooit 'n verhouding gehad met pa soos wat pa begeer het. Hy moet hê nie. Wedergeboorte begin om in geloof te aanvaar dit wat Jesus vir jou en my gedoen het. Om te begin verstaan dat hy dit nie maar net vir die sonde van die wêreld gedoen het nie, maar dat hy dit persoonlik gedoen het, dat hy my sonde op hom geneem het. Sou ek die enigste mens op aarde gewees het wat sonde ooit gedoen het, dan sou hy mens kon word net vir my. Maar hy kom vat nie net my sonde weg. Pa gee vir die mense opdrag. Trek hierdie vuil varkokkleer uit, was hom. Trek vir hom 'n nuwe kleed aan. Sit 'n ring aan sy vinger. Hy was verlore en hy is weer gevind. En slag die vetgemaakte kalf. Daardie kalf wat vet gevoer is vir spesiale geleenthede. Slag hom, want hierdie seun van my was dood en hy lewe weer. Ons lees in die Bybel dat daar vreugde is in die hemel, onder die engele, oor elke mens wat hier op aarde kies om terug te keer vaderhuis toe. So wedergeboorte begin by ek sal opstaan en teruggaan. Ek erken dat ek skuldig is en ek het berou daaroor. Ek laat toe dat ek gewas word en nuwe klere kan aantrek. En dan begin ek om 'n nuwe lewe op die plaas in God se nuwe wêreld saam met hom onder leiding van sy Gees te begin leef. Die Gees van God die heeltyd toe te laat om my van binnekant af al meer nuut te maak, die mens te maak wat hy weet ek kan wees. Volgende week gaan ons gesels oor hierdie nuwe wêreld, nuwe lewe, die pad van heiligmaking. Want ek wil nie vir jou uitnooi om 'n besluit te neem as jy nie die volle prentjie, die volle omvang van wedergeboorte verstaan nie. So kom sluit by ons aan volgende week as ons verder kuier rondom wat het toe by die huis gebeur? Heiligmaking. Tot volgende week. Amen. Here, ek is moeg. Ek is moeg vir hierdie varkhok. Ek is moeg vir die leë beloftes van hierdie wêreld. Ek is moeg vir die leuns van hierdie wêreld wat my gemaak glo het dat U 'n liefdelose God is
wat nie omgee nie. Ek is moeg om sleg en skuldig te voel oor myself en dit wat ek gedoen het. Ek wil ook opstaan en na huis toe kom, papa. Dankie dat u my nie met 'n sweep inwag nie, maar met oop, uitgestrekte arms. Want Jesus het ons alles betaal wat skeiding gemaak het tussen u en my. Ek wil ook in u arms in hartloop vanoggend en in u liefde thuis kom. Dankie Papa Vader, Here Jesus, Heilige Gees, vir genade onbeskryflik groot. Amen. Lewelig is 'n nie-winsgewende organisasie en is afhanklik van ondersteuners se donasies om te kan aanhou om mense met Jesus se liefde te bedien. Jy kan jou donasie in die volgende rekening maak: